Ek gaan julle nou wys hoe om karnivoor happies te maak met vet in. So hierdie is nou die braaivet van Braaivet Company. Maar dit is nou in die aard van die saak in die yskas. So hulle is so bietjie hard. So wat jy doen is jy sit so bietjie van dit net in 'n bakkie en jy gooi kookwater in 'n ander bakkie rondom dit sodat daar bietjie hitte na die bakkie toe kom. Kyk, as hy teen kamertemperatuur is, gaan hy lekker sag wees. Die beef tallow, jy kry ook lamstallow en Braaivet Company kan vir jou aflewer. Hierdie patties wat ons nou gaan bewerk is gedroog. So dit is R104.99 per kilogram by Rappella Meat Traders en hulle lewer af daar by jou huis. Maar hierdie is nou dag 3 in die biltongdroër. En ek het dit net so op die biltongdroër gesit. Daar kom so 'n plastieklaagie oor wat jy net aftrek. En as jy wil, kan jy growwe pink Himalayan sout fyn maak en dit ook nog bysit. Maar ek het dit glad nie eens platter gemaak nie. En nou gaan hierdie vet lekker sagter wees en dan gaan ons dit opsit saam met botter. So die vet het nou lekker sag geword. Nou kan jy sien hoe lekker sag is dit. En ons vat 'n bietjie van dit en ons sit dit lekker op hierdie patty. Dit is karnivoor patties, hier's net brisket vet binne in die patties. En hierdie Braaivet Company vet is natuurlik ook brisket vet en body fat. Daar's geen vet trimmings hier in nie. Ook in die karnivoor patties is dit is net brisket vet wat hier in die patties is. So hier's growwe pink Himalayan sout in wat fyn gemaak word by Rappella Meat Traders en growwe swart peper as jy dit wil hê. En onthou, hulle lewer af by jou huis. Nou hierdie is nou net lekker botter. Dis ook sommer gaan opsit en dan kan jy ook natuurlik sout opsit. So hierdie is growwe pink Himalayan sout wat ek nou fyn gemaak het wat ek opsit en net om 'n bietjie meer smaak aan dit te gee. En dan kan jy natuurlik nog bietjie opgooi van dit. Dan sit ons nog bietjie botter aan die kant. En daar het jy lekker karnivoor happies. So daar gaan hy. Baie lekker.